Dis tyd vir die nuus hier op Goeiemôre Good Morning en dag sê aan al die liewe kinders en sommer kykers ook. Dit is vir ons besonder aangenaam om vir Haas Das terug op die nuuskas te verwelkom. Haas Das, welkom hier by Goeiemôre Good Morning. Goeiemôre, Elsa. Dis 'n wonderlike voorreg om vandag met jou te kan gesels. Ah. Ek het nog nooit voorheen 'n haas hier by my in die ateljee gehad nie. O, oh, ek is eintlik 'n konyn. Maar goed, kom ons kry dit reg. Kom ons kry dit reg. 'n Konyn. Ek het ook nog nooit 'n konyn hier by my in die ateljee gehad nie. Gaan ons vandag 'n bietjie nuus lees? Hierdie is nie my nuuskas nie, maar ek kan my bes probeer. Maar hier by die Goeiemôre Good Morning nuuskas. Goed, ons sal 'n bietjie later gesels. Voordat ons daarby gaan uitkom, het ek 'n hele paar vrae wat ek wil vra en ek wil sommer begin deur te vra, hoe gaan dit daar in Diereland? O, oh, dit gaan baie goed en ek moet sê dit is vir my 'n groot eer om hier te kuier in Menseland by jou. Is die wortels nog so sappig daar en die nuus nog so vars? Die nuus is baie vars, net soos die wortels. Ah. Ek gaan later 'n bietjie 'n paar wenke by jou kry, dink ek, oor nuus lees, asseblief. Oh, Is dit reg so? Inderdaad. Ek is al Diereland se enigste nuusleser vir 50 jaar. En dit is presies waarom jy vandag hier is. Ek wil so aan jou handjie vat hierso en sê baie geluk, baie geluk met hierdie prestasie, want jy vier dan nou eintlik na regte jou 50ste verjaarsdag, kan 'n mens eintlik ook maar sê. Inderdaad. Nee. So dit is nogal baie kersies op die koek. Hoe voel dit vir jou om na al hierdie jare nog steeds die gewildste konyn dan nou in Diereland te wees? Ag, dit is vir my 'n groot eer. Ek is 'n man van min woorde. Ek kom so agter. Nee, maar goed, ons beweeg aan. Ons hoor wel dat daar as gevolg van hierdie 50 jaar viering 'n groot makiet hier by die AfriForum Teater gaan wees. Wil jy vir ons so 'n bietjie meer vertel? Beslis, Elsa. Wel, om my 50ste herdenking te vier, het ek, Haas Das, saam met Interactive Productions 'n konsert gereël by die AfriForum Teater op 15 en 16 Julie. So wat kan ons verwag wanneer ons dit bywoon? O, oh, dit is 'n groot partytjie met karakters en liedjies en dramas en baie meer dinge. Dit klink vir my asof dit husse met lang ore is en jy ons nie te veel wil vertel nie, maar ek wil wel weet, gaan ons weer vir Piet Muis, Bettina Bobbejaan en Moeder Raaf ook sien? Ja, hulle is almal in die produksie. Ja? Ja, selfs daai muis. Dit lyk my het min woorde ook wanneer dit by die muis kom. O, oh, hy doen so min by die nuuskas. O, oh, hy maak net moleste. Is hy akuut lui ook? O, oh, hy kan vinnig hol, so ek weet nie of hy lui is nie, maar ja. Dit klink vir my asof daar so 'n bietjie politiek daar in Diereland aan die gang is by die nuuskas. Geen kommentaar. Goed, geen kommentaar. Dink jy die inwoners van Diereland het oor die afgelope 50 jaar so 'n bietjie soeter geword, behalwe nou vir hierdie muis? Ek mag nie eintlik opinies lewer nie. Ek lees maar die nuus, maar dat ek eerder niks sê nie. Goed, daai is die groot geheim. As 'n nuusleser moet 'n mens eintlik nooit opinies lewer nie, nê? Nee. Dis die veiligste. Inderdaad. Ja, inderdaad so. Nou jy was deel van die groot mense se kinderjare. Hoe voel dit nou vir jou om te weet dat hulle nou weer hulle kinders na die teater toe gaan bring om met jou te kom kennis maak? Ag, dit is fantasties. Ek is so opgewonde om al die ou maatjies weer te sien en al die nuwe maatjies. Ja. Nou so gepraat van nuwe maatjies, daar is nie net nuwe maatjies nie, maar ook nuwe liedjies. Ja. Is daar dalk 'n gunsteling dingetjie wat jy met ons kan deel of wat behels hierdie nuwe liedjies? Wel, daar is 'n rock and roll liedjie, die Bobbejane Bob, wat Bettina Bobbejaan en haar twee kinders Bakkies en Bobo Bobbejaan doen en hy is nogal 'n treffer. Klink vir my asof dit 'n treffer gaan wees. Is dit 'n liedjie waarop 'n mens kan dans? Bo, beslis, jy kan bob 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 bob. Nou, voordat jy weer terughop daar na Diereland toe, wil ek ook vir jou vra, waar en wanneer kan mense kaartjies in die hande kry, want dis tog sekerlik so of betaal hulle in wortels, ek weet nie. Oh, in Dierland miskien, maar hier in Menseland hoor ek van rande. En kaartjies is beskikbaar op 'n webtuiste genaamd Tixa. Daar sê, kort en kragtig weer eens. Waarom sou jy ons kykers nooi? Jy weet, om nie net self nie, maar ook om hulle kinders te bring om dit te kom bywoon. Hoekom sal jy hulle uitnooi om dit te doen? Ag, wel, behalwe dat dit my herdenking is en dit lekker sal wees om al die maatjies weer te sien, is dit ook net 'n lekker geleentheid om bietjie weg te kom van die wêreld en in dit lekker fantasiewêreld van diere moleste te gaan. En sê vir my, Haas Das, sal hulle na die tyd kan, ek weet nie, miskien kom vra vir 'n handtekening of gaan hulle net foto's dalk saam met jou kan neem of hoe? O, beslis ja. So dis nie eksklusief nie. Dis nie asof jy gaan wegkruip nie, jy gaan daar wees. Nee, ek is nie soos die muis wat wegkruip nie. Nou wil ek ook vir jou vra, jy weet, dit is 50 jaar, is 'n baie lang tyd. Is daar miskien 'n gunsteling herinnering wat jy met ons kan deel of is dit moeilik vir 'n konyn om so iets uit te sonder? Ek onthou een keer in die 80's het ek saam met Gey Korsten gesing. Dit was nog hulle hoogtepunt. 'n Duet. Yes. Ek het nie eers daarvan geweet nie, hoor. Ja, dis op YouTube. Ja, dan moet ons verseker 'n plan maak om te gaan kyk. Beslis. En as jy nou in hierdie volgende 50 jaar miskien 'n duet saam met iemand anders kan sing, is daar iemand wat jy kan uitsonder, behalwe nou hierdie dierevriende van jou natuurlik? O, iemand van Menseland. En iemand van Menseland. Maar nou soek ek 'n vroue kunstenaar. O, Karlien van Jaarsveld. Karlien van Jaarsveld. Ons kan miskien 'n plan maak. Ons kan met haar doen dit. gesels. Ja. Ek dra nie jeans nie, maar sy dra geskeurde jeans. Inderdaad so, maar ek dink nou 'n paar geskeurde jeans sal baie goed pas by hierdie laat ek net hierdie dassie van jou so mooi regmaak hierso. Dankie. Ja, ek dink dit sal die blou van jou oë ook so 'n bietjie meer uitbring. O, beslis. Dit klink vir my baie goed. En dan wil ek ook vir jou vra, jy weet, wanneer 'n mens nou kyk na die nuus. Kyk, die nuus is partykeer iets wat swaar op mense weeg, man. En baie mense wil nie inskakel vir die nuus nie, maar waarom dink jy sal hulle altyd inskakel vir Haas Das se nuuskas? O, jy weet, die nuus in Diereland is baie anders as hier in Menseland. Hier in Menseland kla hulle oor die rugby en die petrolprys en dan weer oor die rugby, maar in Diereland kla die diere net oor mekaar. Ja, die nuus sal altyd belangrik bly, of dit nou sleg of goed is. Wel, Haas Das, soos ek vroeër al gesê het, dit was 'n voorreg om vandag met jou te kon gesels. Baie dankie dat jy moeite gedoen het om hier by ons by Goeiemôre Good Morning in Menseland te kom kuier en maak seker jy kry dan jou kaartjie in die hande. Haas Das, sal jy asseblief die mense vir ons mooi groet? Beslis, Elsa. Baie dankie. Dit was dan nou Haas Das se nuuskas. Totsiens.